Dink die belangrikste ding om in te pak as jy op hierdie boottrip gaan, is baie sonbrandroom. Ten minste swemklere, los die handdoeke, hulle het daarso, en plakkies, want daai dek kan warm word. En dan is dit net bring 'n goeie gesindheid, want hierdie gaan 'n fees wees. Ek sien die meeste uit op hierdie skip om saam te klomp met Trix te kuier, om my show te speel op die dek. Dit is altyd mal. En dan hoor ek die Musica het 'n splinternuwe teater wat fenomenaal is, so ek kan nie wag om my show daar binne te speel nie. Ek dink die Matrieks gaan Joe Black show die meeste geniet. Nee, grap. Ja, in die aande, die party wat ons op die dek uit het, onder die sterre, op die water. Dit gaan baie lekker wees. Ja, die lekkerste deel van die eiland is, hulle gaan voor die tyd af, dan gaan maak hulle vir jou kos. Dit is wit sand, dit is deurskynende water, helder water. Die water is net die perfekte temperatuur om te gaan swem. So ek gaan lei op daai strand lê en tan. Ek dink hierdie is die beste vakansie vir matrieks, want dis veilig en dit is lekker. Dis 'n experience wat jy nooit gaan vergeet nie, want jy het hierdie voorreg om in 'n 5-ster hotel te bly by die strand. Jy het die eiland om jou, jy's op die water. Dit is net die beste.